Vandag, met ons gaan iets vandag praat, wat ons baie hoor, en dit is die liefde. En ons gaan praat oor 'n lewende liefde. Iets, ek het gister getroue gehad, in die hitte, buitenkant. En toe het ek met hulle gepraat oor liefde, en een ding wat ek vir hulle gesê het oor liefde, is dat liefde is soos sement wat jou huis aan mekaar hou. Sonder liefde kan daar die huis nie bly staan nie. Wat baie belangrik is oor liefde, is in een ding saamgevat, en dit het ek 'n hele preek oor gepreek, en dit is verhoudings. Maar as ons kyk na verhoudings, dan sal ons sê, om 'n perfekte verhouding te hê, het ek gepreek daardie dag, is dit om te sê dat ek die regte vaardighede het van kommunikasie? As ek op die regte manier praat en op die regte manier kommunikeer, of as 'n mens nou kyk na verhoudings, is dit om te sê, goed, kom ons kyk of ons persoonlikhede, baie persoonlikhede kom beter uit weg met ander persoonlikhede. Is dit dit wat om te sê, goed, ek kyk na my persoonlikhede, dan sal ek sê, ok, A plus by B of C of wat ook al, sal by mekaar pas, dan sal het werk. Of anders sal ons dan sê, dat om 'n goeie verhouding te hê, sal beteken dat ons sekere analises sal doen, toetse doen, om te bepaal, om 'n goeie verhouding te hê. Kylantijk het daar oor gepraat. En toe ek vir julle gesê het, op 'n dag het Jesus sy disippels uitgestuur, om te gaan en werke te gaan doen, en so aan daar waar hulle in dorpe kom, en hulle kom toe by mekaar weer terug na hom toe, en sê, ja, weet jy wat het ons gedoen? Ons het die Johannes op siekes gelê, en het gesond geword, ons het duivels uitgedryf, en ons het mense van die Here vertel, en hulle het op bekeering gekom, dis wow! Wat sê Jesus vir hulle? Dis nie so wow nie. Nou kom Paulus en dan sê hy, die belangrikste ding, want onthou ons is besig om te praat oor die drie goed wat hy sê, wat belangrik is, wat ewigheidswaarde het. En dit is, ons het begin met geloof, verlede week het ons gekyk na hoop, en vandag liefde. Nou sê Paulus, liefde is die ding, wat die verhouding sal laat werk. Sonder liefde, al het ek 'n groot bankbalans, al het ek wat se kommunikasie vermoë, al het ek wat se grade agter my naam, al doen ek wat om 'n verhouding te werk, sonder liefde sal dit nie werk nie. Dis hoe bottom line hierdie story is. Maar nou wil ek so 'n paar bietjie gaan kyk oor wat sê die Bybel vir ons oor liefde. En ek gaan uit 'n gedeelte uit preek, wat jy nou al baie al gehoor het, en dis waar David nou gaan inkom, en ons gaan lees uit 1 Korintiërs 13 vers 4 en 8. Nou jy het al baie keer hierdie gehoor op begrafnisse en troues en goed, en het raak so 'n klisjé, en daarom wil ek hê David moet dit vir ons in 'n ander vertaling lees, in 'n ander taal, sodat jy miskien iets nuut daaruit kan haal. Love endures long and is patient and kind. Love never is envious nor boils over with jealousy. Is not boastful or vainglorious. Does not display itself haughtily. It is not conceited, arrogant and inflated with pride. It is not rude, unmannerly, and does not act unbecomingly. Love, that is love, God's love in us, does not insist on its own rights or its own way, nor is it self-seeking. It is not touchy or fretful or resentful. It takes no account of the evil done to it. It pays no attention to a suffered wrong. It does not rejoice at injustice and unrighteousness, but rejoices when right and truth
prevail. Love bears up under anything and everything that comes. It is ever ready to believe the best of every person. Its hopes are fadeless under all circumstances, and it endures everything without weakening. Love never fails. It never fades out or becomes obsolete or comes to an end. As for prophecy, the gift of interpreting the divine will and purpose, it will be fulfilled and pass away. As for tongues, they will be destroyed and cease. As for knowledge, it will pass away. It will lose its value and be superseded by truth. So jy kom nou agter in hierdie gedeelte, weet iets nie so opgetel hierso, maar dis 'n teks wat ons elke keer hoor by al hierdie spesiale geleenthede. Maar dan kom jy agter, hy sê, al hierdie goeie goed, jy weet, hy sê, die geestelike goed, want baie keer dink ons, as ons geestelike raak, dan sal ons beter doen. Hy sê, maar al hierdie geestelike goed, wat reg is, gaan verby. Maar daar is een ding wat nie verby gaan nie, is die liefde. Want sonder al hierdie geestelike goed, want hy sê al, verskuif ek die berge, ek weet, wie van julle het al so geloof gehad om 'n berg te skuif? Ek dink, dit is 'n hoë vlak van geloof. Hy sê al, verskuif jy die berge, en jy het nie die liefde nie. Dus dit beteken het niks. So kom ons kyk vir oggend 'n bietjie, op 'n nuwe manier, vas manier, oor wat sê daai die gedeelte oor die liefde. En ek wil begin deur te sê, die liefde is, in die eerste een, liefde gee tyd, kwyn as dit gejaagd is, en gaan dood as dit nie kan wag nie. Met ander woorde, die liefde verdra. Kyk jy kom 'n mens op 'n plek waar jy met iemand te doen het wat vir jou dit is goed wat 'n las is, irritasie. En is nie lekker dinge om te hanteer nie. En jy weet een ding wat die wêreld vir ons leer, veral as jy gaan kyk na advertensies en sê hulle ons wil ons lewens so gemaklik hê soos wat ons kan hê. Nee. So makliker jy dit kan kry, hoe beter sal jou lewe wees. Maar nou sê liefde vir ons dat ons moet die tyd gee. Met ander woorde, as daar goed in mense se lewens is wat 'n probleem is vir my, dan moet ek dit kan tyd gee en ek moet groot genoeg wees daarmee om het te kan dra, so dat daar die persoon ook by die plek kan kom van liefde, en dat ek daai persoon kan lief hê. Jy sien die probleem in vandagse samelewing, in moderne samelewing is, ons wil nie meer moeite doen met enige iets nie. Want dit is moeite om mense lief te hê, want dit beteken ek moet verdraagsaam wees as daai persoon. Nou sê hulle, en veral die A+, nou A+, persoonlikheid is die extroverte, is juist die mense wat geïrriteerd raak, wanneer mense goed is na jou toe kom en dit nie kan verander nie. Maar ons moet op 'n plek wees, dat waar ons, wanneer mense kom, dat ons verdraagsaam wees, want weet julle wat, ons moet op 'n plek kom waar God en ons kan sien, waar God en mense lewens kan werk, so dat hulle kan verander. Want almal van ons het een of ander iets wat ons dra wat irriterend is. Want ons almal van ons het iets wat aan gewerk moet word. Maar weet julle wat, omdat ons so in 'n kits situasie leef, wil ons hê dat mense kits moet verander. En dis hoekom, ek gaan dit verder vir jou sê, en dis hoekom so baie verhoudings vandag kits is. Die een dag is ons getroud en die volgende dag is ons skei. Want alles moet kits gaan. Want as dit nie volgens dit wat dit is wat ek het wil hê nie, daarom moet ons op 'n plek kom waar ons sê, goed, ek gee tyd om te kan sien dat daardie persoon
vir ander. Ek maak plek, dat het nie sal, dat het nie gejaag sal wees, dat het nie sal doodgaan nie. Want in enige iets soos die anderste, moet liefde ook groei. En wat jy daarin sit, is wat jy daarvan gaan uitkry. As ek, dit is een plantjie, en ek weet seker mense, ek weet nie of hier in die gemeente seker mense is nie, ek sal nou nie, maar seker mense gaan so ver met hulle plante te praat. Hallo plommiekie, hoe gaan dit met jou plommiekie? En nou sê dit werk, nou sê hulle ding met liefde, as jy nie liefde koester nie, as jy nie met liefde werk nie, gaan liefde dood. So dit maak nie saak of het in jou huwelik is, en of het nou is in een verhouding wat jy met een vriend het, of een vriendin het, of een verhouding met een familielid het, daar moet werk ingesit word. Dan in die tweede punt, oor liefde, liefde gee om, maar dit kwyn as dit net jammer voel, en gaan dood as dit onbewus is. Jy het ons geneig om so makkelijk te sê, ja, ek gee om, maar, wanneer dit kom, by die regte goed, jy weet ons gewoon neig om te sê, ek gee so om vir daardie persoon, dat ek vir hom vertel hoe verkeerd hy is, omdat ek vir hom so omgee. So ek sal my eerder vir hom afbreek, om vir hom te sê hoe sleg hy is, so dat hy kan verbeter, maar kom ons wees eerlik, in so geval word mense nie beter nie, maar as iemand anders te afkraak en afsleg sê, verbeter hy of gaan hy achteruit? Maar ons dink ons het die taak om vir mense sleg te sê en af te breek, omdat ons vir hulle lief is. Maar liefde sê, omdat ek omgee, dan sien ek nie die slegtigheid in jou leven raak die hele tyd nie, maar dit wat in goed is, wat God vir jou daar in jou leven gesit het, kom ek en ek omhels dit saam met jou, sodat jy in ritme kan kom, sodat die beter in jou leven kan vorentoe kom, en daar die beter invloed op mense sal hê, dis liefde. Liefde breek jy af en my tel op. Het voel nie jammer nie, jy weet, ons doen baie keer dinge uit jammer gevoel. Nou sê ons maar, net die nodige of die goed wat saak maak, omdat ons jammer voel. Nee mense, ons moet op 'n plek kom waar regte, echte liefde in ons levens functioneer, so dat ons nie sal dinge doen uit jammer voel, uit teenoor mekaar nie, maar met 'n genuine hart. So dat daar die persoon of persone opgebou kan word. Dis liefde. Of anders dit, wat hy heel laat sien, sê, baie keer is ons so geneig, jy weet, het jylle al die, ek het nou die dag moes op die boord gehad, see no evil, hear no evil, speak no evil. En baie keer maak ons so met mekaar, nie ek sien nie, ek hoor nie, want nou doen ek iets, sê ek iets, nou ignoreer ek het maar. Maar liefde is, om daar die persoon te omarm en om te lei saam met jou. Maar die probleem is, ons kan nie mekaar lei nie, want ons weet nie want ons op pad is nie, want ons is allemaal soos verkleermannetjies op smartieboksies, en ons weet nie wat die kleer ons moet wees nie, want ons self weet nie, ken nie die verhouding wat ons het met God nie, en baie keer weet ons nie wat is waartoe God ons vat nie, en daarom kan ons mekaar nie ondersteun nie, en daarom is die kerk so disfunksioneel, en daarom onder die kerk so disfunksioneel is, is die wereld so disfunksioneel, want ons as wat voorbeeld moet wees, is nie een voorbeeld vir die wereld nie. Dis hoe ernstig die liefde in ons levens moet wees. Maar wat sê Jesus? Hy sê, deur die liefde wat julle onder mekaar het, sê vir disipels, sal die wereld weet dat ek saam met julle is. Maar kom ek sê vandag vir jou, die wereld weet nie dat Jesus saam met die kerk is nie, omdat dan die liefde onder mekaar is nie. Ja, is makkelijk om hier op een sondag, hallo boetie, hallo sissie. Maar by die huis aan sê jy, Jesus, het jy alweer Leon se swart vuil broek gesien wat hy aangehad het?
Is dit liefde? Of is liefde om te zeggen, omdat ik omgee, Leon? Besef je, boek is vuil. Is daar nie dalk, moet ek vir jou juk koop? Dit is liefde. Want ik wil jou help om te verbeter. Dit is wat omgee is. Mag ons in hierdie gemeente so wees, dat ons werkelijk waar, wanneer ons mekaar dinkies en soentjies en al die goed gee, en vir mekaar praat, dat het werkelijk waar sal wees vir omgee, om mekaar te verbeter en te gaan groei, as mens. Want God het die potentiaal in elkeen van ons gesit, om te kan groei en te ontwikkel, nie volgens wat ek wil nie, maar wat volgens wat God in ons geplaas het. Want God het hy op elkeen sy kop in nummer 10 gesit. Maar dis ons wat nommers op mense se koppe sit onder 10. Ek hou nie van jou gesiggie, so ek sit maar nommer 2 op. O, en jy lyk oké, so jy kry 4. Jou bankbalans lyk right, 5 vir jou. Hoor julle wat ek sê? Twee, glo. As ons nie, die liefde glo, want as ons nie glo en die kwyn dit uit die twyfel en gaan dood as ons nie vertrou nie. Dit beteken mense dat ons op 'n plek sal kom dat ons werklik waar liefde sê dat ek glo in dit wat God in mense lewens gesit het. Ek glo dat in God in elkeen 'n plan gesit het en daarom so, dat ek saam met daardie persoon 'n pad sal stap saam met hom, en vir hom vertrou, want ek vertrou hom nie as persoon nie, nie in sy onvolmaaktheid, maar ek vertrou in Godse plan, wat ek in sy leven gesit het, en ek sien die saad, wat God in sy leven gesit het, en daarin glo ek, vertrou ek, en daarin belê ek. So dat daar die persoon kan groei. Maar jy sien, ons is op baie keer plekke in ons lewens, waar ons net die, omdat ons self probleme met ons self het, en ons self nie eens kan glo nie, en ons self nie eens kan vertrou nie, kan ons nie ander glo en vertrou nie. Want ons sien nie die potentiaal wat God in ons lewens gesit het nie. Ons sien nie die plan wat God in ons lewens ingeplaas het nie. En daarom, omdat ons het nie sien nie, en omdat ons het nie vertrou nie, kan ons het nie vir iemand anders te gee en te vertrou en te glo nie. So dis tyd dat ons na onsself begin kyk. Die liefde spreek van te sê, introspeksie, om te sê, wie is ek? Waar staan ek? So dat waar ek weet ek staan. Want weet julle wat? Hoe meer jy weet waar jy is, hoe meer jy weet wat God in jou lewe wil doen, hoe meer gaan jy kan beteken vir iemand anders. En hoe meer kan jy iemand anders te begin glo en vertrou. Want dan vertrou jy nie die persoon nie, maar jy vertrou vir God wat betrokke is in die persoon se lewe. En dis wat die Vader met Jesus gehad het. Johannes 1 vers 9 sê, want God is getrou en regverdig om al ons sondes te vergewe. Teenoor wie is hy getrou en regverdig? Teenoor my en jou wat om elke keer in die rug steek en om val en om beledig en nee. Hy is getrou teenoor Jesus Christus. En omdat hy getrou is teenoor Jesus Christus en om vertrou is hy genadig teenoor ons. En nou, dit is die verhouding. So ek moet in die vertrouwensposisie met God staan, en hom glo, en vertrou, so dat die liefde in ander mense nie so doodgaan nie. Want wat sê ek nou vir jou? Weet jy wat? Jy kan eintlik nie lief hê met die liefde wat in jy het nie. Want die liefde wat ek en jy het, wat ek en jy potiseer, is onvolmaak. Maar die liefde wat God in ons lewens gesit het, vanuit sy liefde kan ons ander mense lief hê. En wat het gebeur met Jesus? Die Bybel sê, wanneer Jesus by die mense gekom het, het hy hulle innig jammer gekry.
Dat was een beweging, die grondtaal plaats van haar innig jammer, dat het een beweging in sy binnenste plaats gevind. Hoekom? Want hy het een liefde gehad, wat ek en jy nie het nie, en daar die soort van liefde, is dit wat ek en jy in ons levens moet inkry, om ander mense te liefde hê. Die liefde gee, kwyn as dit onderhandel en gaan dood as dit neem. Hoe baie keer is ons nie in verhoudings waar ons baie keer dink, jy weet as ek vir daardie persoon 'n presentjie gee, dan sal hy vir my Ferrari gee nie. Of as ek dit vir hom doen, dan sal hy vir my dit doen nie. Bybel praat daar so in 1 Korintiërs 13, hy sê, al gee ek my lichaam as 'n brandoffer, en is nie uit liefde nie, is dit niks. Dit is 'n nuwe soort van ego-styl wat ons het. Ons dink baie keer om te gee, al gee ek myself. Dit klink so geestelik, om te gaan brand, vir iemand anders te. Maar baie keer moet ons onself die vraag af doen, doen ek dit, om werkelijk waar as 'n offer te wees vir iemand anders te, of doen ek dit as 'n selfsugtige ego handeling, of om die aandag op my te bring, oog, kyk hoe net wat sy matelaar was Leon, om te gaan sterf op die brandstapel. Dis waar ons in die era beweeg, van ons is baie egocentries, en uit ons egocentriese manier van doen, is ons baie keer op 'n plek waar ons nie kan gee soos wat ons moet gee nie. Ons gee uit as 'n ruiltransaksie. Hoe meer ek vir jou gee, hoe meer verwag ek van jou terug. Maar liefde sê, al gee ek alles en ek kan niks op terug nie, sal ek aanhou liefde gee. En dis wat Jesus gedoen het. Want hy het gesê, Vader, toe hy aan die kruis hang, en hulle hom gespoeg het, en hulle hom verneder het, hulle hom gekruisig het, en hom geslaan het, en hom geklap het, en noem maar op. Wat het hy gesê? Hy het vir hulle gegee, maar nigter van, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ons moet op 'n plek kom van liefde, om te sê, al kry ek nie om terug nie, maar dat ek nie egocentries sal wees nie, maar dat ek altyd sal gee. Die laaste een, die liefde vergewe. Kwyn as dit die verlede ophal en gaan dood as dit aan die verlede vashou. Die grootste challenge van liefde is om te sê, al maak die saak wat wie ook al om my iets doen nie. Wat is sonde daardie persoon? Ja maar Leon, het jy gesien wat het hy aan my gedoen? As hy dit jou gedoen het, wat sal jy gedoen het? So loop ons met almal met seer van wat mense aan ons gedoen en gedoen het. Maar die liefde sê, ek vergewe, want as ek in die verlede vashou, weet jy wat maak die verlede? Dit trek jou die hele tyd terug, sodat jy nie kan vorentoe gaan, om te kan groei nie. Want sodra jy dink, jy kan nou 'n bietjie aangaan, dan trek het jou weer. Dan dink jy weer, oh, kom jy weer 'n bietjie op, oom, dan trek hy jou weer. En dan gaan jy maar, en so dat jy die hele tyd 'n wipplank verhouding en liefdesverhouding met ander mense, want die vergewensgesindheid maak dat jy nie kan aangaan en kan voortgaan in die lewe nie, en dat jy wipplank, en dan kan jy nie verstaan hoekom jou verhoudings wipplank is nie, want die onvergewensgesindheid maak dat jy nie kan vooruitgaan nie, want as jy nie onvergewensgesindheid in jou hart het, kan jy nie liefde gee nie, want jy kan nie liefde van 'n dooie bron uit gee nie. Daarom moet ek op 'n plek kom en sê, ek vergewe. Ja, natuurlik sal hy goed daar bly. Natuurlik onthou mense goed. Maar die geheim is, gaan dit nog 'n effek op jou lewe hê of nie? Dit is die geheim van vergifnis. Ja, dit is daar. Daardie persone het dit aan my gedoen. Maar ek sit dit nou agter in my verlede, sodat ek kan vorentoe gaan. Want die liefde sê, dis groter as enigiets. Want so lief het God die wêreld gehad, sê die Bybel, ken jy die tekst, dat hy sy seun gegee het, sodat nie een verlore kan gaan nie.
Want die vijand is die een ding wat vir die ergste vir God seer gemaak het, maar nog steeds stuur hy sy seun vir my en vir jou. Maar wat gaan jy vandag maak? Met liefde. Gaan liefde net vir jou een Valentijns liefde wees, soos vrijdag, en ek sê nie as verkeerd, he. Maar baie keer klou ons aan die Valentijns gevoel vas, van chocolates. Oké, okay, jy kan maar al die chocolates, maar ek sal nie neer. Maar so klou ons aan die gevoel van chocolates vas, vir die een dag. Maar wat van die rest van die jaar, en die rest van jou levenstijd, om een dag liefde te hê, is nie die moeite werd nie. Wat dit wat my en vir jou aan die gang hou, is nie die hoeveelheid geld nie. Is nie die hoeveelheid titels wat ons daar nie. Is nie waar ek bly nie. Is nie die aansien wat mense vir my gee nie. Is nie hoeveelheid sport waarin ek betrokke is nie. Maar wat my en jou aan die gang hou, is die liefde wat ons het, en verhoudings wat ons het. Want dit is die een ding, wat jy kan saamneem, as jy doodgaan. Geen ander iets, kan jy saamneem nie. En ek het al vir julle gevra, as julle vir my kan sê, en ek het dit nog nie gesien nie, nee, ek dink ek het dit een keer gesien, toe was ek nog baie verbaas. Maar wie het al gesien, of gereeld, na een begraafplaas toe gaan, waar iemand begrawe word, lijkswaar, met een venter sleepwaantjie achteraan. Jy kan niks saam met jou neem, behalwe die geestelike bande, wat jy gebou het, hier op aarde nie. En dit alleen kan jy doen, deur die liefde. Ek wil vir jou vanmorgen vra, Misschien is jy een slagoffer van liefdeloosheid vermoorde. Daar kan een verhouding gewees wat jy gestraf is. En jy is op soek na ware liefde vandag. Daar wil ek vir jou vra dat jy nie saam met my staan. Ek vir jou gebed kan doen nie. Maar ek wil buit dit, wil ek nog een uitnodiging maak. Misschien sê jy vandag, Ek het gedink ek weet van liefde. Ek het gedink ek weet van alles. Maar ek het dalk nog nie vergewe nie. Of ek het dalk nog nie op 'n plek gekom waar ek kan gee nie. Of ek het op 'n plek gekom waar ek net mense afbreek, maar nooit ophou nie. Maar Here, help my, sodat ek kan liefde gee. Wil julle nie saam met my staan vandag, dat ek vir julle gebed kan doen nie. Vader, ek kom vanmôre. En ek dra vir elkeen wat voor u staan. Wat sê Here, ek het dalk seer gekry met liefdeloosheid. Here, kom genees dit, maar leer my om liefde kan hê. Here, dan is dit dalk mense wat vandag hier staan en sê, Here, ek het tekortkominge om liefde te gee, om werklik waar op hierdie plek te wees, waar God se liefde deur my kan vloei, en ek wil bid, dat u by hulle sal stilstaan en die Heilige Gees hulle sal help om liefde te kan gee en uit te deel. Jy, ons allemaal het soveel tekortkominge omtrent liefde en ek wil bid jy, dat u ons sal help om mense van liefde te wees. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.